Hy het 'n buffel gevang. En die agter die boom waar aan eet. Twee buffels gevang. Daar een kyk daar in die skop nog. Sê mos. Skop nog. Nie een Ja, ek sien maar ek kan nie al twee gelyk afneem. Hoe stap jy die dan? Die bome is in die pad, maar ek kan nie al twee gelyk afneem nie. Ek wil al twee gelyk afneem. Ek sien daai ene. As ek al twee kan gelyk afneem, dan gaan dit beter wees. Okay. Daar nie toe geskop. Okay, hier is op. Hulle van altyd daar skoppie van. Dis lewendig. Ons het vanmôre hier gestop. Skop ook. Hy skop nog, hy's nog lewendig. Hy skop dan dit nou net. Hulle vang elke keer twee. Een en daai leen kyk. Hy het nou vloeg. Hoe hard. Weet je, hulle het 3 doodgemaak. Daar lê die derde een. Ah, so 'n hoek.
Daar gaan die leeu nou na hom toe. Wat in 3 gevang. As jy net so kan kyk onder agter die boom verby. Ja, want daai een is een leeu. Daar klip die ander leeu. Daar gaan die ander leeu. Dis nou die 4de ene. Ag, dit gaan ons nooit wees. 4. Ja, daar klip die ander leeu. Vier kleintjies. Met 4 geëet. Doodgemaak. Sorry? 4, 4 kills. Buffalo kills. 4. Four buffalo kilos. No, Yeah, they are busy with the 4th one. On the rocks is one. There is one lying, and there is the other one lying. Ash, these lions, I don't know what's going on over there. Yes. There's now the 4th one. Ja, hier, They're daar is nog. also killing crocodiles as well. Is it? So. Maar this is big lions. Those are killing machines. Yes, yeah. So remember we can't go there when they were not here. Yeah, yeah. The one is lying here on the rocks. The Buffalo. yeah, the buffalo. Not yet dead. Yeah? Dead. No, not yet. Not yet dead. And where's the other one? There, where the water is, Yeah. on the front of the water is, there's the other one. Yeah. And the other one is here, just behind the tree. Oh, this buffalo, they came here as a head. I think so. Maar hulle is baie en hulle gaan nou almal eet en los. Ja, nog 4. Daai een loop weer daai kant toe. Ja. Daai het hom nou doodgemaak en staan hulle. Hierdie een sit aan hierdie kant toe. Er is nog niks wat eet nie. Die een het dit nou opgeslaan. Dis reg so. Is reg so. Sien hier staan hierdie ene. Hierdie buffeltjies staan op. Jong buffeltjies. Sien hier kom die leeu nou weer hier toe. They are killing calves. Eh? Ja, I think so. Yeah, they are killing calves. Not big ones. Calves. It's good, that one is good. Hulle gaan nou opstaan.
uitgemaak en los hom. Dit is nie mooi om te kyk aan. Ja, net hier kyk uit. Nee, daar so. Tussen hierdie bome deur. Maar net die ander. Ik wonder of dit nou gister was mos die wyfie wat as gesien het. En hy lewe nog. Daar is hy hom aan die nek. En kalfies, soos hy sê, is allemaal kalfies. Dit is allemaal jongetjies. Hulle gaan speel nou met hulle. Hierdie is wyfies, dis die mama. Nee, is nie hy van gister nie. Mannetjies. Dis wyfies. Ek verleen wag vir dit water. Dan net kyk as hy stop. Sien daar is die leeu, is nou by die ander ene. Ja, Tussen die, ek weet nie of maar so kan sien. ek sien is tussen die twee boertjies. Ja, maar as mens kyk hoe groot is hier leeu's. Dan hierdie is seker net genoeg kos vir hulle. Ja. Maar hulle lyk nie of hulle wil klaar dood Nee. Lyk nie of hulle Sien ons, dit lyk meer of hulle speel. wil dood byt. Lyk soos jong leeuwyfies. Wat nog oefen. Ja. Met 'n leeu, hulle byt die keel en hou hulle hom tot hy dood is. Ja. En hierdie daai enetjie, daai kant's dood. Ja. Hy beweeg nie. Dis nog hulle sit agter. Hulle loop daai twee leeu's weer die kant toe. So jy kan jou kalmer raak. Nee. Los hom net. maar doen. Daar waar hierdie leeu is, Ja, aan die agterkant van hom. ja. Lyk my daar's hulle ook besig met julle. Die sien hier leeu kom na vorentoe Ja. en dan agter hom. Ja, kyk daar gaan daar Is staan hulle 'n ook leeu besig? agter 'n rots, ja. Ja. Kyk daar's nou 2, 3 leeu's daar.